Hallo, ek is Eddie Goldberg en jy is ingeskakel by AgriScoops, die middelpunt tussen die boer en die verbruiker. Ons gesels vandag oor byvoegmiddels vir landbouchemie in die landboubespuitingsproses. Ons gesels vandag met Elsie Schreder, sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan vir Revenza Next Sub-Sahara Afrika. Revenza Next is 'n multinasjonale maatskappy wat biologiese oplossings bied vir boere wat meer volhoubaar wil boer. Elsie, wat is een van die primêre uitdagings in landboubespuiting? Doeltreffende lewering en opname van aktiewe bestanddele is 'n primêre uitdaging in landboubespuiting. Baie aktiewe bestanddele is lipofilies, wat beteken dat hulle nie goed met water meng nie en kan verdamp of afbreek voordat hulle hul teiken doeltreffend bereik. Sekere byvoegmiddels kan help met die effektiewe lewering en opname van aktiewe bestanddele. Kan jy algemene inligting oor byvoegmiddels met ons deel? Byvoegmiddels is 'n baie breë term. Dis middels wat saam landbouchemie gemeng kan word in die spuittank om toediening te verbeter of die aktiewe se werking te verbeter. Daar is baie verskillende tipes byvoegmiddels, soos byvoorbeeld teenskuimmiddels, buffers, drywingbeheer, verspreiders en benatters, net om 'n paar te noem. Dit is ook belangrik om te onthou, geen enkele byvoegmiddel kan al hierdie funksies verrig nie, maar verenigbare byvoegmiddels kan gekombineer word om vele funksies gelyktydig te verrig. Ons moet wel eers water, die wondermiddel van die wêreld, 'n bietjie beter verstaan. Kan jy ons help om water dus beter te verstaan? Water is 'n uitstekende oplosmiddel en het die unieke vermoë om baie polêre en ioniese stowwe op te los, wat water toelaat om as 'n draer van voedingsstowwe en ander belangrike stowwe in alle lewende organismes op te tree. Die watermolekuule is 'n samestelling van waterstof en suurstof. Elke watermolekuule is bipolêr, wat beteken dit het 'n positiewe en 'n negatiewe lading. Wanneer daar verskeie watermolekules is, dan trek die positiewe en die negatiewe kragte mekaar aan. Molekules op die oppervlak van waterdruppels word met meer krag bymekaar gehou as die van die interne watermolekules en dit lei dan tot oppervlakspanning. Oppervlakspanning is 'n belangrike faktor wat in ag geneem moet word wanneer jy iets nat wil maak of 'n oplossing wil kry, soos byvoorbeeld landbouchemiese produkte. Hoe word oppervlakspanning oorkom? Dit kan oorkom word deur die gebruik van byvoorbeeld benatters. Benatters is produkte wat op verskeie waterkoppelvlaktes werk, byvoorbeeld water en 'n vaste stof of water en 'n olie. Benatters bestaan uit twee dele: 'n waterliewende kop en 'n waterafwerende stertjie. Meeste landboubenatters is nie ionies. Dit beteken dit sal nie met ander chemikalieë in die tank reageer nie. Wanneer 'n benatter in water bygevoeg word, rangskik hierdie waterliewende koppe na binne en waterafwerende stertjies na buite en dit vorm dan micelle. Micelle is sferiese strukture wat lipofiliese stowwe soos plaagdoders en natuurlike ekstrakte enkapsuleer. Hierdie micelvorming verhoed dat chemie afbreek en verseker egalige verspreiding in 'n spuitoplossing. Skakel volgende week in om te hoor van Rovenza Next se premium byvoegmiddel wat help met die effektiewe lewering en opname van aktiewe bestanddele. Tot volgende keer. En dit was Elsie Schreder. Sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan by Rovenza Next in Sub-Sahara Afrika. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.